Ja, soos jy self weet, is ek steeds baie in gesprek met God oor hy vir Carl so vroeg kom haal het. Maar ek gaan nie sê ek is nog steeds ongelukkig hier nie, maar ek is nie meer kwaad nie. Maar wat ek julle vertel van die storm. Ek beland in hierdie storm. Dis 'n massiewe storm in die 7 week poort pas. Die storme gaan met sterk reënbuie gepaard. Winde. Sneeu, dis bitter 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 koud en soveel te meer dat die wind my tent vernietig. Hy ruk hom, hy pluk hom. Dat die water in my tent inloop. En ek is aan die genade oorgelaat. En ek kom tot besef ek gaan dit nie maak nie. Daar is 'n manier wat ek is koud, koud. En ek slaap in 'n plastiek sakkie. Kry 'n plastiek sak wat ek by my gehad het om in te slaap. Ek slaap in die sak. Eventually kon ek die nag uit die storm uitkom. Storm, storm. Maar ek dink die Here het daai storm ook kom stil maak. Ek dink dis 'n werklikheid. En hy storm kom stil maak. En ja, hier sit ek vandag. Hier sit ek op pad huis toe.